Welkom op hierdie Saterdag, dit is weer oordenking tyd en hierdie week het ons na briewe gekyk. Briewe gekyk wat geskryf is aan gemeentes. Nou ons is allemaal gemeentes, soos ek gister ook gesê het, of jy nou fisies by Ritmia deel is, of jy is in 'n ander gemeente in jou dorp of jou land waar jy bly, dit maak nie saak nie, ons is allemaal deel van een liggaam, van Christus se liggaam. En hierdie week het ons na hierdie briewe gekyk en hierdie briewe is verskillend, want ons kultuurverskille van daardie tyd, rituele van daardie tyd, goed wat in daardie tyd gebeur het, maar toch is dit ook so dieselfde. Goed wat nou nog gebeur. Die nominasies wat so stry oor hoe goed moet gebeur in plaas van wat moet gebeur, dat ons God moet verheerlik en vereer. As Paulus vir ons 'n brief moet skryf vandag, wat sou hy vir ons geskryf het? As hy vir elkeen van ons persoonlike brief moet skryf, watter van hierdie aspekte wat ons hierdie week al hanteer het, staan uit vir jou en resoneer bietjie met jou hart en sê, oh, maar ek is ook miskien soos daardie, of daar kan ek beter, of dit kan ek verander. Wat is anders van sy briewe van ons tyd en wat is toch dieselfde? Miskien wil jy so 'n bietjie studie doen, 'n paar notas maak en jy dink nee man, daar is doen julle 'n predikant dit, maar is goed om dit self te doen, om net so 'n bietjie te dink oor kerk, oor gemeenskap, oor waar die energie is en die sinergie om dinge saam te doen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die week waar ons bietjie kon lees oor huisreëls en gedragskodes en die lewe van 'n volgeling van Christus. Dankie dat die briewe van Paulus behoue gebly het vir ons. En mag ons bietjie studie doen en sê, maar waar val ons in dieselfde slaghuister wat daardie tyd vir die mense gestel is en waar is ons werklik vry, wat ons kan vier en jy kan loof en prys voor. Help ons om los te kom waar ons nog vasgevang is in routines en rituele, dat ons werklik in 'n verhouding met jy kan staan. Dankie dat ons hierdie briewe kan lees, oor en oor. En alhoewel ons nie deel van daardie gemeentes geografies was nie, Here, is ons deel van daardie gemeentes in die liggaam. Ek dank jy daarvoor dat ons kan deel wees van so 'n groter prentjie. Dankie dat ons Paulus se briewe kan lees, briewe wat jy vir ons behoue laat bly het, en dat dit steeds van toepassing is op ons. Ons dank jy daarvoor, in Jesus se wonderlike naam. Amen. Geniet hierdie Saterdag en voor jy te besig raak, voor jy by die rugby en al die dinge uitkom, vat tyd. Jy het klaar tyd uitgemaak om hierna te kyk, maak die deur toe, sit die foon af, klap die rekenaar toe of sit die TV af en spandeer bietjie tyd, gesels miskien met mense in jou huis of 'n buurman of buurvrou, oor waar kerk anders is en tog dieselfde. En nie noodwendig oor 'n denominasie nie, maar die liggaam van Christus. Lekker naweek, onthou ons dienste, Sondagoggend 7:45 en 9:15 in persoon, maar ook 8:45 op hierdie platform. En 6:00 in die aand begin ons 'n hele nuwe reeks Netflix. Kom kyk dit saam met ons. Totsiens.